Jy moet by Belt introu, daar's nie twyfel in dit nie, hoor. Ons het daai tyd rente gekry van 'n kwessie van 18-19% was jou rentekoers per jaar gewees. En die pakket wat ou kon gekry het was genoeg geweest om, as jy daai tyd vorentoe gekyk het, om jy te kon hou vir 'n hele klompie jare. Ja. En ja, dit het, maar dit dinge het vinnig begin inhaal alweer. Ons vra, dis nie om skaam te wees, dis een van die voordele wat jy het. As jy na 'n plek toe gaan sien en kyk, as 'n pensionaris, wat van afslag. Jy weet oor die algemeen, jy koop jou basiese ding wat nodig is. Die soetgoede en die luksehede en lekkers en daai tipe ding, die bly maar partykeer agterweë, hè, maar goed kyk. Probeer ou maar waar daar 'n goeie prys is, dan koop jy maar so 'n bietjie ekstra om jou weer deur te sien, weet O, jy. is dit so, ouma? Ja, ons koop ons 'n bietjie vorentoe. Kyk, ek is nog in die posisie waar ek dit kan doen. Daar's baie ouens hier in ons oord wat nie kan doen nie. Wat op basis van 'n dag tot dag lewe ook, jy weet. Ons is karavaners vir baie jare gewees en ons het tot nog in Januarie maand gaan karavaan. En toe ek terug moet ek die karavaan verkoop, want die karavaan een my bakkie verkoop en ek het vir my 'n klein ligte karretjie gekoop. Want die brandstof word net te duur. Jy weet, ou kan nie meer ry waar jy wil en ons beplan. As jy iewers heen gaan, beplan jy maar waar jy wil gaan. Jy kyk goed, jy het probeer om so twee voëls met een klip te gooi. Jy gaan nie net onnodig sommer ry. Dit kort beplanning, is bietjie 'n eierdans.